naweek wegbreek. Met die skrywers Wilna Adriaanse, Dana Snyman, Anshin Trotsky en die immergewilde Dion Meyer. Skatty, hier is nog plek vir Ena Marie ook hier binne. Fanny, ek het gesê jy kan die skrywers aflaai, nie inlaai nie. E-boeke van al jou gunsteling Afrikaanse titels is nou net 'n klik weg. Kry hulle by leserskring.com, amazon.com, kalahari.com, kobo.com en luisterboeke by audible.com.